Goeiemôre hier vanuit die prachtige kruidel. Ek het vanoggend gedink dat dit die perfecte plek is om hierdie oordenking op te neem. En sommer vir jou so 'n bietjie die natuur te wys, daar waar jy dalk nou na hierdie video kyk in jou kantoor of by die huis. Toe ons saterdag hierso in die kruidel inry, was daar net hierdie perfecte oomblik wat my aangegryp het. Ons het deel met draai gekom by die Leeu in Renoster Park en daar was vier ligballonne wat in die lig was met die son wat net so aan die agterkant was. En dit was net soos hierdie perfecte oomblik wat wat so beautiful was, wat mens glad net nie kan beplan nie. En dit het my sommer net bietjie laat dink aan hoe God in ons lewens werk, partykeer. Ek dink baie van ons se lewens is so geprogrammeer en so gedagboek, dat ons die onverwagse opdaag van God in ons lewe dalk partykeer mis. En dit is daai oomblikke waar God so onverwags in jou dag opdaag, wat partykeer jou dag maak, wat jou lewe verryk. Klaagliedere 3 vers 22 en 23 sê dat God se liefde vir ons nooit ophou nie, dat dit oorvloedig is en dat sy genade vir ons elke liewe dag nuut is. Wat beteken dat hy elke liewe dag op 'n nuwe manier met ons wil werk. Ek sê dit baie keer, as die son opkom dan ervaar ek God se genade wat elke dag nuut is, wat oor ons spoel. En daai oomblik saterdag in die kruidel met hierdie ligballonne, hierdie oomblik wat net nooit kon beplan geword het, my net so aangegryp. So is daar vandag plek in jou dag waar God dalk onverwags kan opdaag. Ek hoop dat jou oë oop is daarvoor. Ek hoop dat jy regtig 'n baie onverwagse, spesiale mooi dag sal hê.